So, ons begin vanoggend nou met 'n splinternuwe reeks. Waardes wat my lewe definieer. En dis 'n 8-weke reeks. Ons gaan so 'n bietjie stilstaan op hierdie tema. En wanneer ons praat oor waardes, dan praat ons oor die goed wat vir ons waardevol in ons lewe is. Nou, Jesus het ook gesê, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. En dit is so. En ek kan vir jou baie maklik vra. Jy weet, as ek met jou gaan begin gesels, gaan ek vinnig agterkom waar jou skatte lê. As jou skatte, waar's die oumas en oupas? As die skatte jou kleinkinders is, as ek daar by jou kom, dan jy 'n beersie vol fotootjies en dis die kleinkind en dis die kleinkind. Waar's die oumas? Jy kan amen sê daarop, is maar so, nê? As jou skatte jou beleggings is, dan gaan jy vinnig vir my sê, ja nee, ek het betyd uit sign off uitgeklim en so. En dan is dit nou weer beleggings. En as jou skatte jou, wat het ook al is, wanneer ek met jou praat, gaan ek achterkom wat jou skatte is. En die skatte wat jy het, het jy of in mekaar gemaak as gevolg van die stel waardes wat jy het, of hierdie skatte bepaal die stel waardes wat jy het. Nou, en dis hierdie waardes wat ons oor gaan gesels, want as ek hierdie waardes versigtig kan kies saam met die Here, dan kan ek my lewe anker en enige mors beland nie. En ek is seker as ek nou hier gaan begin vra, wie van julle het groot foute gemaak die afgelope 10, 15 of 20 jaar? Is daar iemand wat 'n hand wil waag om op te steek? Okay, so jy het 'n paar foute gemaak en as ek en jy 'n twee gesprek gaan hê in berading, dan gaan dit baie keer uitkom dis omdat die waardesisteem waarvolgens jy daai spesifieke besluit geneem het, nie geanker was in die woord nie. En ek wil vir jou in hierdie reeks gaan ons kyk na 8 waardes wat vir jou help om vas te maak dat jy nie jou voet in 'n visblik steek nie. Oké, okay? So, dis waar ons gaan kyk. Nou, Spreuke gee Salomo vir sy seun raad, en ons lees Spreuke 4 vers 26 en 27, en ek dink jy kan dit neerskryf op die raamwerk, want dit staan nie daar nie, Spreuke 4 vers 26 tot 27. Nou, Salomo praat met sy seun, en hy sê vir sy seun, baken jou koers af, dan sal jy seker wees van elke tree. Moenie links of rechts wegdraai nie, weerhou jou van die verkeerde koers. So, hy begin vir sy seun te sê, seun, jy moet weet, jy moet jou eie koers afbaken. Dis jou werk om seker te maak, en ongelukkig is ons in 'n tyd en 'n samelewing en kultuur, waar die nuwe norm is, I'll just go with the flow. Ek gaan net waar die vloei van omstandighede is, en ons kyk maar waar ons uitkom. En dis baie keer hoe mense lewe. Maar Salomo se raad aan ons, en aan sy seun daai tyd was om te sê, jy moet vaste waardes in jou lewe hê. En wanneer jy die hele Spreuke deel lees, dan kom jy agter ons baie waardes wat hy vir sy seun probeer leer. Soos byvoorbeeld 'n goeie verhouding met God. Hy sê die wysheid begin by die dien van die Here. 'N goeie verhouding met mense. Hy sê ons moet getrou wees aan God en aan mense, want so vind ons guns by God en by mense, Spreuke 3. So leer hy sy seun, hy leer sy seun om met geld te werk, hy leer sy seun hoe om sy lewe te spandeer, waar om sy tyd te belê, hy leer sy seun hoe om 'n vrou te kies. En nou, ons gaan nie spesifiek oor Spreuke praat nie, maar ek wil jou uitdaag, as jy nie 'n idee het oor waardes nie, en jy wonder, maar jy sien, jy is in hierdie massa klomp wat net in die rigting beweeg waar die hele wêreld beweeg, wil ek jou uitdaag, gaan doen Spreuke in jou stilte tyd en kry al die waardes uit en doen hierdie reeks saam met ons. So, Salomo moedig sy seun aan en sê, baken jou koers af. Nou sien, as ek net iets hieroor kan sê, voordat ons by die eerste deel kom, as jy jou koers moet afbaken, dan beteken dit, iewers moet jy vooraf 'n besluit neem, om te sê, dis hoe ek my lewe gaan inrig. Iewers moet jy op 'n plek in jou lewe kom en stilstaan en sê, van hier af verder is hoe ek gaan gaan. Nou, ek weet nie wie van julle gebruik julle GPS'e op julle fone nie, of wie gebruik nog 'n kompas. Ek wil net kyk, wie gebruik 'n kompas? Daar is 'n oulike kompas app wat jy aflaai op jou foon. Ek het nie idee wat akkuraat is nie. Ek het al dit gevang, dan spin ek my foon in die rondte om te kyk, maar ek kan nie onthou wat was die resultaat nie. Nou, ons vat tog, jy besluit tog jou roete wat jy gaan ry. En net so baken ons koers af, want, en dis die groot waarskuwing, en nou wil ek gou almal in die oë kyk. As jy daai besluit nie vooraf neem nie, as jy nie vooraf daai besluit saam met die Here en saam met ander gelowiges neem om te sê, hier is die koers wat ek afbaken nie, dan gaan jy links en regs afgaan van die pad waar jy moes wees. Sien, as jy nie daai waardesisteem ontwikkel saam met die Here en saam met ander gelowiges nie, gaan jy 'n ander waardesisteem ontwikkel saam met die wêreld. Dit gaan die default setting wees. Dit noem ons die vlees. Die vlees sal vir jou enige ding opdis. Ons het al vir mekaar gevra, hoekom doen ons so graag sonde? Want dis so lekker. Maklik, maar lekker is. Alex, ons min mense wat so eerlik kan wees soos jy. Okay, want dit is so lekker. Ons doen sonde omdat dit lekker is. As dit nie lekker was nie,
Baalmens, dat zou ik niet gedoen het nie. Wie sê amen daarop? Wie sal dit nou doen as dit nie lekker is nie? Oké, so as ek dit nie doen vooraf nie, dan gaan ek dit doen saam met die wêreld. As ek nie vooraf saam met die Here en saam met ander gelowiges my waardesisteem vasmaak nie, dan gaan ek dit op 'n Dinsdag aand doen met die informatie wat sewende laan my voer. Is jy nou geskok? Ek die eerste diens het gegiggel, hoor. Ek is verstom dat julle niks doen nie. Oké. Okay. Kyk julle nie sewende laan nie. Trots op julle. Oké. So, as ek het nie doen vooraf saam met ander gelowiges en saam met die Here nie, dan gaan ek het op 'n sonoggend doen met die informatie wat ek in die koerant lees. As ek het nie doen vooraf saam met die Here en saam met ander gelowiges nie, dan gaan ek het op 'n Vrydag aand doen by 'n braaivleis met 2 glase ouras in. Okay, so julle is toch een bietjie wakker. En dis hoekom het belangrik is, dat ek dit vooraf moet doen. Nou, hierdie reeks, jy kon amper hierdie boekie se titel uitgehaal het, nee, en jy kon het genoem het, hoe om nie een verlore skaap te word. Julle onthou die verhaal van die verlore skaap, een het weggeraak en die herder het achter die een aangeloop. Jy kon hierdie boek dit genoem het. Hier is die goed in jou leven, wat daar moet wees, om seker te maak, jy word nie een verlore skaap, of dan een verlore seun nie. Nou, julle ouens, ek geloof dat as ons lewens inrig volgens die woord, as die woord ons lewenswaardesisteem bepaal, gaan ek nie my lewe so opmors nie. Dan gaan ek nie foute maak waar ek die hele tyd spyt is nie. Ek dink ons vertrou, Spreuke sê dit toch vir sy seun, ons vertrou te veel op ons eie insigte en te min op die Here. Partykeer keer is dit vir ons asof die Here se pad die moeiliker pad is om te loop, dan loop ons die makkeliker pad en kry seer. Amen daarop. Oké, okay. So kom ons gaan nou met dit, ons kom by die eerste waarde vir oggend, een ware verhouding met die Here, dis vir ons waardevol om een verhouding te hê, maar dis nie net vir ons waardevol om een verhouding met die Here te hê nie, dis een van ons waardes. Ek neem my besluite, een van die groot bakens op my pad is my verhouding met die Here. Ek sal nie besluit neem wat my verhouding met die Here in gedrang bring nie. Om die waarde te sê, my verhouding met die Here is die geer van al my besluite. Ek neem nie 'n besluit wat enigszins teen dit kontrasteer nie. Verstaan julle hoe is dit 'n waarde? So die eerste waarde in my lewe en wat ons as gemeente as waardevol en wat vir jou 'n waarde behoort te wees is jou verhouding met die Here. Nou vanoggend wil ek met julle gesels is hoe bou ek 'n verhouding met die Here? Nou kom ons lees saam in Markus 12 vanaf vers 28. Nou, as jy die nuwe vertaling het, sal jy opskrif daar wees die vraag oor die grootste gebod, en dan onder dit staan dan Matteus 22 vers 34 tot 40, en Lukas 10 vers 25 tot 28. Nou, vir die van julle wat nie weet hoekom dit daar staan nie, daar is die ander gedeeltes in die ander evangelies waar dit voorkom. Ons noem die synoptiese evangelies. So, met ander woord, as jy hierdie selfde story wil lees in die ander evangelies om te lees wat het hulle gesê en gaan doen het by die huis, dan moet jy dit lees by Matteus 22 en Lukas 10. Nou, ek wil net vir julle gou, hulle praat nou deesdae in fliekterme, 'n spoiler alert. Dis wanneer jy iets sê wat eintlik die story weggee. Maar Markus sien iets anders raak. Markus onthou iets anders as wat Matteus en Lukas onthou. En daar wil ek vanoggend 'n bietjie stilstaan spesifiek wat hy onthou van hierdie gebeure. So kom ons val in ons lees vers 28. Een van die skrifgeleerdes het hulle toe redeneer en het nader gestaan. So net gou vir julle vinnig agtergrond gee. Die Fariseërs en Sadduseërs is besig om die Here Jesus net 'n klomp vrae te vra. Hulle probeer om vas te trek met strikvrae. En dis een na die ander en hulle hou aan. So, een van die skrifgeleerdes het toe hulle hoor redeneer en nader gestaan en toe hy sien dat Jesus hulle 'n goeie antwoord gegee het, vra hy vir hom: "Wat is die heel grootste gebod?" Jesus antwoord hom: "Die eerste is: Luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, al jou verstand en jou hele krag." Want jy moet heeltemal lief wees vir die Here in jou hele wese. "Die tweede is: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie." Nou, ons gaan volgende week stilstaan op die eerste ene en volgende week op die ander ene, maar eintlik wil ek hê julle moet die res lees. Ons moet nie nou stop nie, ons moet nou aangaan. Vers 32. Hoor wat sê die Fariseer vir Jesus: "Pragtig, meneer," sê die skrifgeleerde vir hom, "dit is waar wat u gesê het. Die Here is die enigste God en daar is geen ander God as u nie, as hy nie, jammer. En om hom lief te hê met jou hele hart en met jou hele met al jou denke en met jou al jou krag en om jou naaste lief te hê soos jouself is van meer belang as al die brandoffers en ander diereoffers." En nou die vers waarop ek gaan klem lê vir oggend is in vers 34. Toe Jesus hom so verstandig oor praat, sê hy vir hom: "Jy is nie ver van die koninkryk van God af nie. Niemand het dit toe meer gewaag
om hom 'n vraag te stel nie. Oké, okay, so kom ek sê net eens vir julle wat het nou gebeur. So, hier is Jesus, hy is gedurig besig om sy disippels te leer, is besig om wonderwerke te doen, en die heel tyd kom die fariseers en die saduseers, en hulle stel 'n vraag aan hom. Nou, dis nie geheim dat die fariseers en saduseers Jesus gehaat het nie. Hulle het niks van Jesus gehou nie. En julle, as ons die evangelies lees, kry ons regtig die idee, dat die fariseers en saduseers moes 'n goeie vermoede gehad het, dat die Here is die Christus, hy is die een wat moes kom. En dat hulle het bloed op hulle hande, want hulle is die verantwoordelikes wat Jesus toe op die einde van die dag gekruisig het. So wat hulle toe doen is, hulle wil Jesus uitvang. En hulle twee strategieë. Die eerste ding is, hulle vra Jesus vra om hom uit te lok en te kyk of hy homself kan weerspreek. Soos bijvoorbeeld, hulle sal voor hom vra. Here, moet ons belasting betaal? En dan hoe hy antwoord, kan hulle hom verantwoordelik hou. Want sien, hy kan een van twee goed doen. Of hy kan homself weerspreek, en dan kan die fariseer sê, maar jy weerspreek jouself, jy weet, en hom diskrediteer, of hulle moet hom kry dat hy die wet oortree, op een of ander manier, of die Romeinse wet, of die Joodse wet, want dan kan hulle hom aanklaan om laat stenig, of kruisig, en dit het hulle toe op die einde van die dag gedoen. Nou net gou hier sê, julle weet wat gebeur toe, hulle kon nie getuies teen hom inkry nie, so wat hulle toe doen is, hulle fabriseer 'n klomp getuies, hulle bring 'n vals beskuldiging een na die ander teen hom in, julle onthou dit, en toe Pilatus dit sien, hulle sê, maar die een beskuldiging na die ander beskuldiging kom in, vra vir die Here Jesus, maar gaan jy jouself nie verweer nie? Gaan jy jouself nie verdedig nie. Maar sien, Pilatus verstaan iets nie. En dit is soos 'n skaap gelei word na die slagpale, soos die Here Jesus op pad kruis toe, om daar te sterwe vir my en vir jou. Sy bloed moes vloei, sy liggaam moes gebreek geword het, vir my en jou, sodat ek en jy kan redding kry. Dis hoekom hy homself nie verdedig nie. Dis hoekom hy homself nie antwoord op hierdie aanklagte en beskuldigings nie. Maar selfs Pilatus stap toe uit en hy sê, ek vind geen skuld in hierdie man nie, en hy was toe sy hande in onskuld, julle onthou die ding. So met ander woorde, die fariseers kon het nie regkry om hom te diskrediteer, dat hom self weerspreek nie, hulle kon hom nie regkry dat hy die wet oortree nie, so, die probleem is toe, al wat Jesus die hele tyd bly doen, is om hulle wette, hulle reels, want dis wat die fariseers gedoen het, hulle het 'n klomp reels en regulasies opgestel, vir die volk gemaak, bywette, nog bywette, en nog bywette gemaak het, en die Here, Jesus het dit die hele tyd gebreek, hy stap die koringland, en hy breek koring af op die Sabbatdag en hy eer het, en die fariseers sê, maar hierdie gebod oortree, hierdie gebod oortree, jy mag nie werk op die Sabbatdag nie, die vierde gebod, maar dis hulle reels, wat hulle gemaak het. Nou, om nie te werk nie, was een wet van die Here. Maar ok, ons kan nie nou daan gaan nie. Dis een preekreeks op sy eie. Ek wil net vir julle wys, wat het hier gebeur? Wat is die achtergrond? Hoekom is hierdie een? Maar nou kom ons by die een hou. En ons weet nie of het Nicodemus was nie, maar die een fariseer kom na die Here Jesus toe, en Markus onthou dit heelmaal anders as die twee ander evangelies. Lukas en Matteus was deel van die strikvraag, maar hier kan ons sê, dit is nie een strikvraag nie, dit is asof die man eerlik is. Dit is asof die fariseer self frustreerd is met al die wette en reels en regulasies, en ons moet hierdie hou en hierdie hou, en hy kom na die Here Jesus toe, want hy sien die Here Jesus het wysheid en insig in die wet, en hy vra vir die Here, Here, wat is die heel belangrikste, as al net een ding is wat ek moet weet, help vir my, wat is dit? En die Here sê vir hom, jy moet die Here jou God lief hê met alles, en jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hy sê, Here, dis die regte antwoord, dis die antwoord wat alles opsom, want sien, as ek by die gebod van liefde lewe, as ek lief is vir die Here, hierdie eerste waarde, sal ek nie iets doen om my verhouding met die Here te laat skade lei nie, dis nommer 1, maar wanneer ek leef by hierdie verhouding met God, dan gaan ek lief wees vir mense, en ek sal nie iets doen om mense te laat skade lei nie, maak dit sin? Ok, so, en dan antwoord die Here Jesus om, en dis by vers 34, en julle kan dit net weer saam met my lees. Toe sê Jesus vir hom, toe Jesus hom hoor so verstandig praat, toe sê hy vir hom, jy is nie ver van die koninkryk van God af nie. En ouens, vir my is dit nie goed genoeg, as jy vir oggend hier sit, en jy is net nie ver van die koninkryk van God af nie. Ek is 'n typiese all in or nothing type persoon. Maar julle, wanneer kom met die dinge van die Here, is goed genoeg, nie goed genoeg nie. Wanneer kom met die verhouding met die Here, dan is goed genoeg, nie goed genoeg nie. Hierdie hou die regte antwoord, hy die regte gesindheid, hy kom na die Here toe, maar die Here sê vir hom, jy is nie ver nie, maar jy is nog steeds buitekant. En ek bid so, dat as jy vanoggend nie ver is nie, as jy net in die buitenkant is, dat die Here vanoggend deur die Heilige Gees in jou hart sal werk om jou te oortuig om aan die binnenkant te kom. Nou, okay,
hoe werk ek in my verhouding met die Here? Dis nou waar ons vanoggend uitkom, is die eerste waarde, julle gaan dit doen by julle Bybelstudies, al die selgroepe, die hele gemeente doen dit saam. Ek het vermoed die sonnaskool doen dit ook saam. En so dis 'n gemeentewye ding, ons doen dit allemaal saam en ek wil vra dat as jy 'n hoërskool hierdie is bedoel vir enigiemand ouer as 13. So as jou kind doen dit saam in die gesin ook as jy nie omgee nie. Nou, hoe bou ek dan 'n dieper verhouding met die Here? Hoe bou ek? Hoe wys dit dat dit 'n waarde is in my lewe? Op jou raamwerk, nommer 1. Hoe wys ek vir die Here ek is lief vir hom? Ek soek hom. Daar is hierdie baie mooi vers in Jesaja 55 vers 6 in die ou vertaling, in die 1953 vertaling, wat sê, soek die Here terwyl hy nog te vind is. Soek die Here terwyl hy nog te vind is. Want sien, die Here is nie 'n ver God nie. Die Here is nie 'n God wat wil hê jy moet daar buitekant wees nie. Die Here, as ek so kyk na Adam, wat in die tuin is wat sonde gedoen het, die Here loop in die tuin en hy begin Adam roep, Adam, waar is jy? En julle ouens, die Here is al weet, hy weet presies waar Adam wegkruip, maar hy roep na hom. Hoekom roep die Here na hom? Want die Here soek hom. En ek gaan nou ietsie meer sê oor soek. Weet julle wat is my so wonderlik? Want dalk sit jy hier en jy het ook 'n klomp foute gemaak. Julle sien daar's 'n swart stoel daar met wit blomme op, né? Nee, julle sien dit. Nou dis oom Alwyn. Dis ons probeer altyd, weet as iemand daar dan daar net 'n herinnering is. Dan maar weet julle wat oom Alwyn het iewers in die middel van 2000s iewers het hy sy hart vir die Here gegee. En sien oom Alwyn het toe die Here gevind. En dis vir my lekker om te dink dat hoorie almal van julle hier wat stikkende gewrigte het en reumatiek nekke het en ek weet nie wat bloeddruk het en suiker het en wat se tekortkoming jy het nie. Hoorie julle ons gaan op 'n dag wees waar oom Alwyn is. En ek wil vir julle vanoggend sê hy's okay. Ons is hartseer vir hom, maar hy's okay. Nou ons het nie nou vanoggend 'n begrafnisdiens nie. Hoor jy, dit klink nou soos ek nooi julle na die begrafnisdiens toe, nie? Dis eers donderdag 9:30, maar ek wil vir julle sê oom Alwyn het die Here aangeneem as verlosser en saligmaker. Hy het die Here gesoek, terwyl hy nog te vind is. Julle oom Alwyn verjaar, hy sou nou donderdag verjaar het, ek dink hy sou nou 78 geword het. Die feit dat oom Alwyn so goeie, vol en lang lewe kon gehad het, waarborg nie vir my, wat nou volgende jaar 40 word, dat ek 'n lang lewe gaan hê nie. En dis wat hierdie vers vir my aanmoedig, ek moet die Here soek, terwyl hy te vind is. Nou weet julle wat is die moeilikste ding? Half en half die moeilikste ding is om iemand te soek, wat nie gevind wil word nie. Dis die moeilikste ding. Die moeilikste ding is om iemand te soek wat nie gevind wil word nie. Julle, ek kan onthou, ek het 'n meisie gehad. En maar toe maak ek met haar uit. Want ek het gehou van 'n ander meisie. En sy het toe na my toe gekom en sy wil dinge regmaak. Maar ek wou nie dinge regmaak nie. Ek het haar nie gesoek nie. Ek het haar nie gesoek nie. Ek was klaar met daai verhouding. Nou voordat julle nou dink ek is nou die renoster in die verhaal of die monster in die verhaal, dat ander goed ook gebeur, moet nou nie worry daaroor nie. Al wat ek vir julle probeer sê is, almal van ons wat in 'n verhouding was wat een gesoek het of nie meer gesoek is nie, weet hoe moeilik dit is om iemand te soek wat nie gesoek wil word nie. En ouens, dalk sit jy vanoggend hier en die Here soek na jou en hy roep na jou. Moenie die een wees wat nie te vind is nie. Wie is die ene wat roep, Here, hier is ek. Hier is ek. Die Here is 'n soeker God. Hy soek, Hebreërs 11 vers 6 sê, wie tot God nader moet glo dat hy bestaan en die wat hom soek sal beloon. En die Here ouens, die Here is 'n God wat soek, maar jy moet na hom ook soek. Die Here soek na jou, maar jy moet hom ook soek. Die Here soek 'n verhouding met jou. Hy wil 'n dieper verhouding met jou. Hy wil 'n beter verhouding met jou hê vanoggend, maar jy moet dit ook wil hê. Ons baie keer dan hou ons harte vir onsself, maar weet jy wat nie, jy dalk seker gekry in 'n verhouding iewers, ek weet nie, maar jy hoef nie jou hart weg te hou van die Here af nie. Jy's veilig by die Here. Sê 'n bietjie amen toe. Die Here is 'n soeker God. Okay, nommer 2. Hoe wys ek vir die Here dat ek lief is vir hom? Ek soek hom. Maar nommer 2, ek dien hom. Ek dien hom. In Psalm 100 vers 2 Alex is drie verkeerde vers. Dis 100 vers 2. In Psalm 100 vers 2 staan daar dien die Here met blydskap. Kom voor hom met 'n gejubel. Altyd interessant hoe mense vers kan lees en sê, "Ag, dis 'n mooi vers," sonder om 'n bietjie mooi te dink oor wat die vers sê. So dien, die woord dien, dien die Here met blydskap. Daai woord dien hou verband met om 'n slaaf te wees. Jy geweet. Dit hou verband om met 'n slaaf te wees. Psalm 132 vers 2 sê, "Soos die slaaf sy oog hou op die hand van sy heer, so hou ons hande op U, Here." Ons is slawe van die Here. Nou kom ons lees die vers weer. Verbeel jouself jy's 'n slaaf. Dien
die Here met blydskap. Ons moet die Here dien met blydskap. Nou, iets te sê oor slawe. In Lukas 16 vers 13 sê Jesus ook dieselfde gedagte. Geen slaaf kan hoeveel baase dien nie. Geen slaaf kan twee baase dien nie. En daar stel die Here die slagorde op. Hy soek ons heeltemal. Hy soek ons heeltemal. Daar's niemand buite hom nie. Die Here soek alles van ons. Hy soek elke liewe vierkante sentimeter van ons. Joshua 24 vers 19 sê, hy is 'n God. En ek wil jou vra, skryf Joshua 24 vers 19. Ek dink nie hy is op jou raamwerk nie. Skryf hom neer. Hier is 'n vers wat jy in jou spieël kan sta, plak en elke oggend herhaal tot hy in jou kop is, tot jy hom gememoriseer het en hom vir jou kan sê in die middel van die nag. Joshua 24 vers 19 sê, hy is 'n God wat onverdeelde trou wag vir dit. Eis. Die Here eis dit. Hy verwag dit van ons. Verwag dit van ons. Dis daai gedagte wat ons nou gesê het. Oor die Here soek nie 'n middelmatige verhouding met ons nie. Hy soek alles van ons. Hy gee alles. Hy verwag alles van ons. Nou daar's 'n baie mooi vers in Romeine 12 vers 11. En ek weet jy dink vanoggend gee ek jou die hele Bybel. Jy sien nie bly nie. Kry die hele Bybel, al die verse vandag nie. Romeine 12 vers 11 sê die mooi ding. Hoor gou mooi. So moenie in jou toewyding verslap nie. Ons het dit. Moenie in jou toewyding verslap nie. Dien die Here met geesdrift. Dink ek sê die ou vertaling. Dien die Here met geesdrift. Die nuwe vertaling sê bly altyd geesdriftig, dien die Here. Nou ek wil ietsie sê oor geesdrift. Ietsie oor geesdrift. Daai woord wat daar gebruik word is dieselfde woord wat gebruik word in die Grieks om te kook. So wanneer jy nou jou potjie maak, né? Nee? Wie van julle wat gister potjies gemaak het en dan gooi jy nou jou ouwe en jy gooi jou kappe soep daarin om jou geur nou te gee en dan mag jy nie die aartappels ingooi voor dit kook nie. Jy kan hoor ek weet niks van kos maak nie, né? Nee. En dan as dit kook, wanneer daai water begin borrel, wanneer dit begin kook, dis die woord wat daar gebruik word, is om warm te wees. Ouens, ons moet die Here dien, ons moet oorkook, ons moet oorborrel, die bubbels moet uitkom, ek en jy moet warm wees vir die Here. As ek daai ou kyk wat so buite die koninkryk is, en dink ek, ag Here, help vir ons as gemeente, niemand hier mag buite kan wees nie, almal moet binne kan wees. Ouens, dien die Here, ons het vir mekaar gesê, soek hom, maar dien hom met geesdrift, dien hom met ywer, wees entusiasties. Die mooiste beeld van die ou, in die Ou Testament, as jy 'n slaaf gekoop het, dan jy 'n naald gevat en om deur die oor gedruk. Dan sê jy vir daai slaaf, jy's nou myne. Jy behoort nou aan my. Om die Here te dien met blydskap. Ek kan myself nie op 'n ander plek sien nie. Ek wil nie buite die Here se sorg staan nie. Ek wil onder hom staan. Ek is onvoorwaardelik die Here se slaaf. Kan ek jou volgende vraag? Is jy al uitverkoop? Is jy al oorgegee? Het jy jouself al verklaar as 'n slaaf van die Here? Geesdrif. Ons moet kook vir die Here. Nommer 4, 3. Ek soek hom, ek dien hom en ek is gehoorsaam aan hom. Ek is gehoorsaam aan die Here. Psalm 40 vers 7 sê, dis nie diereoffers of graanoffers wat u wil hê nie. Dit het ons ook nou in Markus gelees. Nie brandoffers of sondeoffers wat u vra nie. U wil gehoorsaamheid hê. Nou julle sal onthou laasweek het ons gepraat oor Petrus toe die Here Jesus aan hom verskyn het en ons mekaar vertel van agapo agapo, julle onthou agapo agapo en toe agapo, nee jammer, agapo phileo, phileo phileo. Julle onthou dit, nee, julle kan die preek gaan luister op die internet as julle dit gemis het. OK, so toe het ons vir mekaar gesê dat die Here vra nie meer as wat ons kan gee nie. Onthou julle dit? Maar hy vra alles wat ons kan gee. So die Here vra nie vanoggend meer van jou as wat jy het om te gee nie, maar hy vra alles. Ons sê dit gedurig vir mekaar. Die Here vra nie baie nie, hy vra alles. Hy vra alles van ons. Hy vra alles van ons. Nog 'n versie. 1 Johannes 5 vers 3 sê dit. Die liefde vir God bestaan daarin dat ons sy gebooie gehoorsaam. Nou okay. Ek lees net die helfte van die vers. Ek gaan nou die ander helfte van die vers lees. As jy in die 90's geleef het, wat baie van ons gedoen het, nê? Dan het ons so op kerk ding gehad. Domie sou so graag gesê het, maar dit was 'n goeie ding om te sê. Jy kan nie met een voet in die kerk en met een voet in die disco staan nie. Onthou julle dit? Nou weet die mense nie meer wat 'n disco is nie. Want as jy onder 30 is, dink ek jy weet nie wat 'n disco is nie. Maar ek kan nie hier sê nie. Jy sal my na die tyd moet vra. Luister wat sê die tweede deel van die vers. Okay, so die liefde vir God bestaan daarin dat ek sy gebooie gehoorsaam.
Gehoorsaamheid is een deel van mijn verhouding met die Here. Maar luister wat sê die tweede deel. Sy gebooie is ook niet moeilijk om te gehoorsaam nie. Die Here se gebooie is niet moeilijk om te gehoorsaam nie. Sien, ek doen dit nie meer in my eie krag nie. Die oomblik toe ek tot bekering gekom het, die oomblik toe die Here Jesus my gered het, het hy sy Heilige Gees in my gesit. En is die Heilige Gees wat my dring om gehoorsaam te wees. Ek wil nou die Here dien. Dis waarmee ons begin het. Ek wil nie iets doen om my verhouding met die Here skade te lei nie. Daarom ek gaan rol nie meer in die modder nie. Ek gaan doen nie meer goed om my voet in 'n visbot. Ek gaan soek nie moeilikheid nie. En dis nie omdat ek probeer vroom wees of probeer heilig wees nie, dis omdat ek probeer en leef om die Here tevrede te stel. Julle onthou lank terug het ek hierdie illustrasietjie gebruik van die huisgenoot wat en ons praat nou van die mooi prentjies. Kom ons sou nou sê in die ou dae, onthou jy dat hulle mos die middelblad gehad. Dit was jou sportshelde daar gewees, onthou jy? My muur was vol van die goed geplak. Maar kom ons sou nou sê, ag ek weet nou nie wie se Hollywood sterre nie. Maar kom ons sou nou sê daar's onthou jy hulle vermoorders hier oud. Ja. En ek weet nie hoe oud is Sandra Bullock nie. Ek probeer net sommer name ding en vat nou hierdie prentjies, maar ek vat net vrouens en ek plak hulle daar teen my muur, maar mooi prentjies, nou nie lelike prentjies nie. Ek haal dit uit en ek plak dit teen my muur. Dink jy dat my vrou sal daarvan hou? Nee, sy sal dalk Arnold Schwarzenegger en Tom Cruise en wie weet. Kyk, wat ek vir julle probeer sê is ek is lief vir my vrou, man. Ek gaan mos nie goed aanvang wat ons verhouding laat skade lei nie. Net soos ek lief vir die Here. Ek gaan nie goed doen wat my verhouding met die Here laat skade lei nie. Net so. As ek die Here lief het, dan sy gees in my. En dis sy gees wat my help. Dis hoekom die vers sê, sy gebooie is nie moeilik om te gehoorsaam nie. Ok, dit bring ons by die vierde manier. So, ons het nou gehad, ek soek hom, ek dien hom, ek is gehoorsaam aan hom, en nummer 4, ek eer hom. Ek eer hom. Psalm 81 vers 2 sê, jubel tot eer van die Here, ons sterkte, juig tot eer van die God van Jakob. Daai woord eer, is dieselfde woord wat jy sou sê om iets na waarde te skat. So jy die woord eer om te sê iets is waardevol. Die Here se naam is vir ons belangrik, dit is vir ons waardevol. Ons wil eer bring aan die Here se naam, ons wil nie die Here se naam in diskrediet bring nie. Nou, dis die eerste betekenis, ons nou by die tweede inkom. Weet, kom ons sou nou gestel, ek gaan verkoop my huis. En ek gaan daar so na wat Grand West toe, en ek gaan dobbel al die geld uit. Wie van julle sal bietjie teleurgesteld wees in my? Ha? Denk julle, dit sal die kerk se naam bietjie skade doen? So bietjie, ok? Wanneer ek verkeer doen, dan raak dit die kerk, dit raak julle, maar dit raak ook die Here. Wanneer ek die verkeerde pad doelbewus kies, dan bring dit die Here se naam in oneer. Dit doen oneer aan die Here. Maar die ander kant is ook waar. Elke keer wanneer ek nee sê vir die verkeerde pad en ek kies die regte pad. Elke keer wanneer ek 'n geleentheid het om die verkeerde ding te doen en ek sê nee want ek is lief vir die Here, dan bring ek eer aan die Here. Maak dit sin vir julle? Ek bring eer aan hom. Maar dis 'n passiewe eer bring. Die tweede ene is om die Here te verheerlik. Om eer te bring aan hom, is om aktief my mond oop te maak en te sing vir die Here. Om hom te prys en om hom te loof. Weet julle, om die Here te aanbid, is seker een van die mees geestelike intiemste dinge wat ons kan doen. Om ons oop te maak. En ek kan nie 'n lekker Afrikaanse woord kry nie, maar dis wanneer ons met die Here connect. Ek wil jou vraag, ons hier so sing, is dit sommer net nog liedjies wat ons sing? Of connect jy met die Here? Is dit ware aanbidding? Dis een van die maniere hoe ons groei in die Here. Is wanneer ons onsself in aanbidding oorgee vir hom en sy naam groot maak en die Here soek. Ons wil nie net ons wil op die passiewe manier eer bring. Ons wil nie die Here se naam in oneer bring nie. So ek lewe reg omdat ek lief is vir die Here en ek wil sy naam verheerlik, maar ek doen dit ook deur my mond deur om hom te prys. In Paulus sê in 1 Timoteus 1 vers 17 aan hom wat vir ewig koning is, die onverganklike, onsienlike, enigste God, aan hom kom toe die eer en die heerlikheid tot in ewigheid. Ons gaan nou die Here loof en prys en Kenneth, jy kan maar so lank stadig opkom. Maar ek wil teruggaan na waartoe ons begin het. Want sien, hierdie laaste een om eer te bring aan die Here, jy gaan dit gaan vir jou sin maak om die Here te eer deur om jouself oor te gee. As jy net nie ver is van die koninkryk nie. Hier is die fariseer wat eintlik die Here soek,
maar hy staan nog buitenkant. En vanoggend gaan ons nou die Here loof en prys, ons gaan nou staan en ons gaan saam sing, maar ek weet, dit mag dalk wees dat jy vanoggend hier sit, en jy het nog nie die oorgawe gemaakt nie, of dat goed in jou leven gebeur, wat maak dat jy toegemaak het, en nou staan jy buitenkant. En ek wil vanoggend vir jou een geleentheid gee, om net weer, as jy wil, as jy iemand is, wat sê, Here, ek wil net weer oorgee, ek wil nie in die buitenkant wees nie, ek soek die Here, ek weet jy soek my, jy klop in my hart, ek voel het, ek weet het, ek beleef het hier binnen in my, maar ek wil oorgee, ek wil nie vir myself hou nie, ek wil vir jou bid, kom ons sluit die oor en bid ons saam, Vader, ek kom loof en prys die naam, ek kom eer die Here, saam met die ander gelowiges hierso, my boeties en sissies in Jesus, en Here, ek kom vra dat jy vir ons sal kom seën, Here, dat ons sal verstaan waarop het regtig neerkom. En Here, ek dink so na die man wat daar die dag vir u kom vra het, maar wat is die grootste gebod? Here, asseblief vertel vir ons, wat is die grootste gebod? En toe hy die antwoord gekry het en daarop gereageer het, toe die Here Jesus vir hom gesê het, maar jy is nie ver nie. Here, vanoggend is my gebed vir die manne en vroue wat dalk hier mag sit, wat nie ver is nie, maar wat wil inkom. En ek wil kom vra, Here, dat u die werk, die Heilige Gees sal doen, die trekwerk, die soekwerk, die oortuigwerk, die veranderwerk. Kom, raak ons aan, Here, as jy vanoggend hier is, en jy sê, maar, weet, dis ek, ek is iemand wat buiten staan, en ek wil vanoggend weer terugkom. Dan wil ek vir jou bid, ek wil vir jou bid, en saam met jou bid, en jou voorgaan in gebed, om te sê, Here, Jesus, ek soek u, vat alles, ek gee oor. As jy volgend hier is en jy sê, dis ek, steek op jou hand, want ek wil vir jou bid. Sien nou aan, dankie. Is daar nog iemand wat die hand wil opsteek? Wat sê, Isaac, Here? Is hande daar achter ook. Isaac. Nog iemand voordat ek bid? Nog iemand wat sê, Isaac, Here? Okay, kom ek bid vir julle. Bid saam met my in jou hart. Here, ek kom gee alles oor. Ek wil nie buiten staan nie, Here. Ek wil ook kook vir jy. En ek kom gee vanoggend myself op net weer vir u en ek kom sê, Here, ek is u slaaf. Ek is uitverkoop aan u, Here. Ek kan het nie alleen doen nie. Dankie, Here, dat ons vanoggend kan bid en u kan aangryp. Maak nie saak waar ons is nie, Here, u trek ons in. Ons bring die lof en die eer aan u, Here. En die kinders van die Here sê, Amen, Amen.